Ek is gemaakt om te leven in die voorspoed van die Heer en die teerspoed nie. Uit Asper. Wat een voorreg. Hoe lekker is dit om saam te wees nie. Dis ons vijfde week en vandag kyk ons nou hoe die Here vals profete ontbloot. In hierdie gedeelte tref ons twee manne aan, twee rakkers, so ons kon sê, Agab en Sedekia, twee profete, maar daar word verskriklik vel teen hulle opgetree. Wat het gemaak dat hulle die mense so kwaad gemaakt het? Aan die een kant het hulle die Here kwaad gemaakt, maar die Babyloniërs was, lyk my, nog kwaader vir hulle gewees. Hulle, as ons die analogie sou tref, is dit omtrent soos die nou in Oekraïne, waar die Oekraïense mense geweldige loyaliteit het, is hulle vaderland vir wie hulle veg, hulle sukkel nie om mense op te roep tot die oorlog nie. Daarteenoor in Rusland, is ver van die mense af, hulle word beloof dat hulle geld sal kry en hulle gaan, maar dit is van baie nog nie genoeg nie, en daarom het hulle ander groep mense nodig, en dit is sogenaamde huursoldate, en hulle word teen geweldige bedrag gekry, en hulle veg, maar daar is vir hulle niks loyaliteit in die oorlog nie, dit gaan in die voordeel wat het vir hulle self het, so hulle doen het bloot vir die geld, en vir geld doen hulle verskriklike goed, hulle sal onskuldige mense, hulle sal kinders doodgemaak word, hulle gee nie of hulle hospitaal of skool tref, as hulle ding skiet nie, hulle gee glad nie vir die mense om nie, dit gaan net oor hulle self. En daar is een walging amper, as jy nou voorstel, as so hier soldaat in Oekraïne gevang moet word, wat hulle met hom maak. Iets daarvan met Agab en Sedekia, waar ons sien dat die Babyloniese koning, Nebukadneser, hulle verbrand het. Wat het gemaakt dat hulle sulke emosie, agressie ontlok het? As een land soos Babylonie, een vreemde land oorheers, is vrede binnen sy grense geweldig belangrik. Ek meen, as jy nou daar ver in Babylonie, in die Babyloniese hoofstad sit, en 2000 kilometer van jou af, kom een van jou onderdane in opstand, is dit geweldig complex om die opstand te onderdruk. Dit kos jou vandaan afgaan met magte en die ding weer regstel. En verder verloor jy die loyaliteit van jou eie mense. So die Babyloniërs die unieke ding te doen, anders is die Assyriërs, die Babyloniërs, dit vir die mense makkelijk gemaakt om onderdane van Babylonie te wees. Hulle het hulle gehelp om bezighede aan die gang te kry, om hulle godsdienst te beoefen. Dit was een baie goeie plan gewees. Maar nou het jy hierdie twee manne, wat ten spuite van al die materiaal wat die Babyloniërs het, nog steeds gaan en onder die Jode opstand bewerk. Hulle sal vir hulle sê, God gaan ons nie tevrede wees met hierdie onderdanigheid aan hierdie Babyloniërs nie. Kyk hulle absurde gode. Julle moet in opstand kom, dis julle eer, dis Godse eer wat op die spel is. En dan het mense in opstand gekom en het vir die Babyloniërs moeilik gemaakt. Jy kry die ouwens ook nie uitgevang, nie, hulle is slim. Hulle staan nie op die voorgrond en hulle werk hier van achteraf, stook hulle die mense op. En uiteindelik het die Babyloniërs het recht gekry om hierdie twee in die handen te kry, hulle te ontmasker en hulle toe te verbrand. Hulle was baie, baie kwaad vir hulle gewees. Maar aan die ander kant, was die Here ook kwaad vir hulle, want hulle het dit nie gedoen omdat hulle dit gegloe het nie. Hulle self het die Babyloniese systeem gebruik, waar dit tot hulle voordeel kon wees, hulle geld gemaakt het die Babyloniese systeem, dit selfs ondersteun. Die woord wat die Bybel gebruik, die sinnetjie is, hulle het gehoreer met die bure se vroue. So hulle het, wanneer dit hulle gepas het, het hulle die Babyloniese godsdienst gebruik. Nou die ironie is, dat dit precies die teenoorgestelde is wat die Here wou gehad het. Want die Here, en ons sê dit nou so lekker behandel so 2-3 weke terug, die Here het hulle aangemoedig om in Babylonie vir hulle self een lewe te maak, om hulle self te vestig, besighede te begin, hulle families te begin in Babylonie. Hulle moes die land ondersteun. En hierdie mense se woorde was dus direct teen wat die Here wil. So hulle het die naam gehad van profete wat beteken, hulle het 'n binnebaan gehad, mense het na hulle geluister, want hy is 'n profeet, wat moet ek maak? Hulle sê dit. Maar dan was dit glad nie wat die Here gesê het nie, uiteindelik was dit ook net tot hulle eie voordeel, hulle het geld gemaakt hieruit. En in ons land, is iets waarin ons moet kyk in hierdie tyd, is die rol wat die kerk speel, in die troebelverhoudinge wat daar in ons land is. En daar is mense, nou verstaan mense, daar altyd mense sal wees wat raciste is, en achterdog
skep, en dit is verstaanbaar en amper sê ek verskoonbaar, dit is nie verskoonbaar nie, maar dit is verstaanbaar. Maar as dit gedoen word in die naam van godsdienst, in die naam van die kerk, van die Here wat teen hierdie mense is, dan is ons nie besig met iets constructiefs nie. Die Here roep die kerk om in hierdie tyd versoenend te wees en om mense na mekaar te laat uitreik. En in plaas van agterdog te bewerk, waar ek baie keer iemand, ek meen ek is baie skuldig daaraan, waar ek sonder dat ek my feite gecontroleer het, bloot by die media sê, spring ek op die wa en begin ek ook hierdie mense van te beskuldig van alles wat hulle doen. En al is dit waar, is die regte manier om op 'n manier na hulle toe uit te reik, kontak te maak met hulle, op daai manier dalk hulle te beïnvloed, maar ook my feite reg te kry. En om op 'n versoenende manier vir mense raad te gee, hoe kan ons in hierdie tyd waar mense misbruik maak en waar daar nepotisme in goed is, wat 'n positiewe verskil kan ons maak in plaas van net heeltyd weerstand bewerk, mense negatief maak. Kom ons bid die Here in hierdie tyd, dat ons die mense sal wees wat in moeilike omstandighede ons help om vorentoe te beweeg, om vrede te bewerk, die Here se wil te doen, regtig mooi na hom te luister en dan op te tree. Here, wil U vir ons in hierdie tyd bedag maak daarom as U kerk, wat gehoorsaam is aan U te leef en 'n verskil te maak, om te versoen, om planne te maak wat opbou, wat tot voordeel van ons land is. Dankie dat U vir ons hierdie kans gee en dat ons later kan terugkyk op hierdie tyd as 'n tyd waarin die kerk in diepte gegroei het, sy integriteit verhoog het en ons regtig aan U gehoorsaam was. Amen. Planne van seën, planne van oorvloed en seën.